ons eie rykdom en ons eie armoede. Ons leef in die tyd van COVID-19. Baie mense het hulle werk verloor, beleef finansieel onsekere tye, ook selfs broodgebrek. Baie is gestroop van wat hulle gehad het. Ons moet daarom met nuwe ore luister om te hoor wat Jesus vir ons sê oor die eise van disippelskap, besittings en oorvloed. As ons dink geld kan ons beveilig, sal ons na geld en die versamel van geld vlug. As ons oortuig is Jesus vra ons om hom na te volg, sal ons Jesus gehoorsaam. Dit vra van ons om vir ander om te gee, ander te dien en ander by te staan. In Jesus se diens word alles wat ons ontvang het instrumente om ander te dien. Die vraag is dan wat die lewende Here van my vra om te doen. Wat moet ek gee in Jesus se diens? Die koninkryk van God konfronteer ons met 'n visie van 'n lewe en identiteit wat heeltemal onverzoenbaar is met soveel van ons voorveronderstellings oor rykdom, voorregte en selfbelang. Hierdie verhaal is soos 'n gelykenis wat eenvoudige verklaringe weerstaan. Dit is 'n verhaal wat ons sommige kere so ongemaklik maak dat ons, in die hoop om die boodskap te versag, daartoe neig om sirkels daaromheen te loop. Die verhaal, soos 'n gelykenis, wil eerder ervaar as verklaar word. Dit wil die ervaring op so 'n wyse wek, dat ons onsself op die werklike eise van disippelskap toespits. Dink eens na oor wat jy het, en of dit jou keer om in 'n dieper verhouding met God te lewe. Ervaar ook die liefderyke kyk in Jesus se oë en weet hy het jou ook lief, al weet jy dat jy ook soms sukkel met disippelskap, soos die ryk jongman.